Die minister van Openbare Ondernemingsprovinsie Gauteng is gister by die Zonnekommissie na staatskaping onder kruisverhoor deur advokaat Dalium Poofoeplaat dit voor na aansoek van die voormalige hoof van die inkomste diens Tom Moyani weens godens bewering dat Moyani 'n rol in staatskaping gespeel het Pieter de Tooi van hierdie universiteit oor kan my om dit te bespreek en vandag Pieter Goenhand baie welkom het jy op News24 'n menestuk geskryf waarin jy sê Advokaat Pompo word die rassekaart gespeel en ook wat in Engels as dead cutting bekend staan seker maar dan die dooie kat strategie ingespan Wat daai loop vir ons? Die Doeker strategie oor oh, wat wat moet ek verduidelik Andri? Kyk Andri ek dink uh, wat gister in die uh, by die sonnekommissie gebeur het, Daliam Pof het 'n onbeneydenswaardige taak gehad om Tomme Janne te verdedig. Uh die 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 doel van gister se sitting was en ek dink dit is wat in in baie ontledings vandag verlore gegaan het en baie uh kommentaar op veral sosiale media en baie meningsstukke uh wat oningelig was, het nie verstaan waar gister se proses was nie. Dit was 'n geleentheid vir Tomme Janne se regsvoorteenwoorde gedaaliam Pof hoe Om, uh Provin Gordhan onder kruisverhoor te neem, maar onder baie streng voorwaardes, soos soos deur die atjoong hoofregter uh bepaal uh in 'n uitspraak verlede jaar reeds, nou daar was vyf bepalinge wat, wat hy gesê het wat, wat, wat binne die vrae uh, gevra moet word en uh drie daarvan was geweest of Tom Moyane uh um, staatskaping bevo bevorder het in sy dagtaak. Twee ander vrae het gehandel oor 'n klag wat Moyane ingedien het teen Gordhan in uh in Februarie 2015. So toe wat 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 uh, wat Dale en Poffo gister gedoen het is om eh uh, Pravin Goran van rasisme te beskuldig, daarvan te beskuldig dat hy arrogant is en die sogenaamde rogue unit weer op te haal wat geen betrekking het op gister se uh verrigtinge en wat dit tot gevolg gehad het is dat Impofu vir die paviljoen gespeel het. Hy het hy het gespeel vir EFF ondersteuners. Uh jy weet hy het dit gedoen om openbare uh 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 ongelukkige uit te uit te lok teenoor Gordon, maar op regsbasis en 'n regsgrondslag het wat gister by die sondekommissie gebeur het in die lyn wat uh Impofu ingeneem het niks te doen met die feite op die tafel nie. Dit was alles vir show geweest. Daar was ook oomblikke waar hy by Gordon wil weet wat so op 'n wyse het jy wat gemaak het dat jy vir Moyani betrek het by staatskamp en dan het dit nie heeltemal geklink asof Gordon dit kon staaf nie Anderslik ek verskil daarvan. Ek het die hele dag gekyk, jy weet, en ek dink wat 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 Gordon probeer doen het is om te probeer kontekstualiseer waarbyn hy waarbyn hy uitspraake gemaak het om agtergrond te gee dat as ek sê Mojane was 'n en ek ek, ek parafraseer nou wat ja, ja. Gordon gesê het, as hy sê uh, Mojane was 'n sentrale uh, rad in die staatskapingsmasjinerie, is dit as gevolg van A, B en C en wat impovelfde gedoen het gesê, Mr Gordon, I want a simple yes or no from you please. En dit is nie hoe hierdie proses werk nie. Ehm mm. um, jy weet en ek dink wat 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 in Polvo reg gekry het is dat hy vir die vir die publiek gespeel het. Jy weet hy het 'n drama gemaak hiervan en hy het uh, Gordaan probeer uitlok en Gordaan het 'n paar keer daar saam gespeel 'n paar keer ja. Ek ek daarvoor geval wat hy nie moes gedoen het nie, maar die, staatskaping is 'n baie meer komplekse ding as wat in Polvo uh, dit gister wou gehad het en ek dink uit ek Jankoof regter Raymond Zondo moes baie meer gedoen het en baie beter gedoen het om die verrigtinge meer sekuur uh, uh, te bestuur want ons het gesien dat dit die afgelope 2 jaar nogal gesukkel het om eh om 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 ondervragers en getuies eh uh, op gefokusd te hou op die die, die taak voor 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 die hand. Hoeveel van die getuienis van die Mojani Golden Retainers het regterson doen nodig om uiteindelik 'n beslissing of bevinding te kan maak oor staatskaping. Kyk, uh die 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 uh die aanslag op die Suid-Afrikaanse inkomste diens, die aanslag op die nasionale tesourerie was een van die sentrale uh uh, uh veldslaa in staatskaping. Ehm um, vir staatskaping om op grootskaal te werk Soos wat dit gewerk het, moes SARS ehm um, se vermoëns om byvoorbeeld ehm um, onwettighede hok te slaan vernietig word. En dit is reg gekry deur dat Tom Mjane in 2014 aangewys is as kommissaris se Jacob Zuma. Ons weet wat daarna naby SARS gebeur het. Ons weer was 'n kommissie van ondersoek gelei deur regter Robert Nugent wat gesê het in sy bevindinge dat die dag toe Tom Mjane aangestel is, was 'n absolute ramp vir die Suid-Afrikaanse inkomste diens. Ehm um, so daar is baie getuienisse wat gelewer moet word en dit is baie belangrik om SARS te verstaan is om staatskapong te verstaan. Jy het nou self gesê dat die regter Zondoor soms maar dit like lyk of hy weet te vriendelik as die nou die ouens wat die verrigtinge wil ontwrig, maar ehm um, as as mense nou kyk na buite dan sien jy ook verskillende aanvalle die heeltyd teen die regter. Vandag nog aan Dielelongisa kom hier die tronkheid en ja. dan loop hy ook aanval op die kommissie. Ek dink ons moet baie versigtig wees uh, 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 wanneer ons aanvalle op uh, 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 at jy uh, uh, op die adjang hoofregter uh, enigstens ligte uit gee. Wie is aan Dielelongisa? Jy weet hy is hy's 'n hy absolute uitvaagsel uit die Oos-Kaapheid wat dronk straw uitgedien het. Ehm um, wat skuldig bevind is aan aanranding en nou kry hy 'n platform op allerlei media om uh om goed kwyt te raak sonder enige teenstrydelling of konteks en ek dink dis gevaarlik. Jy weet ehm um, net soos vandag die aanslag wat ons gesien het op die sogenaamde uh rampokker eenheid wat nou skeynbaar Gordon het nou skeynbaar erken daar was 'n rampokker eenheid. Ek bedoel dit was die hoofbrug en die staar gewees vandag. Dit is totaal enal belaglik. Die daar was nie 'n een rampokker eenheid gewees nie. Die Nujen kommissie het gesê hy kan geen rede sien, en waarom SARS nie so 'n eenheid moes gehad het nie. Daar is oorgenoeg bewyse in die openbare domein. Die Sekerkaney verslag is ander dag uh, verwerp. KPMG het sy ondersoek wat waarop die uh, Rampokker eenheid SARS hy uh, waarop Mojane se aanslag op SARS gegrond het ook uh onttrek. So daar's geen bewyser dat daar 'n een bompokker eenheid was nie. En ek dink die media moet baie versigtig wees. Ek dink ons moet baie versigtig wees ja. wanneer ons sekere uh bewese skurke 'n platform gee om kwak kwyt te raak want dit is besig om weer eens soos wat ons in die verlede gesien het, die uh water vol modder te maak. Tintokondes, dink jy die kommissie gaan sy werksaamhede betyds afhandel? Glad nie, ek bedoel daar's ontsettend baie werk wat hy nog moet doen. Ons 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 is nog ons het eintlik nog nie eens met SARS begin nie. Hierdie week sou die uh Sarah Minsis 3 senior voormalig uitvoerende uh bestuurslede van van die Suid-Afrikaanse ja. Inkomstediens sou getuig het. Hulle gaan dit nie doen nie, so dit moet volgende jaar gebeur, maar ons gaan nie deur alles kom nie. Ons moet halt toe by, dankie Pieter de Toey van Nieuwsuinfo net hierna gaan ons voort.